Daklig word as Jesus die anker. Verredder, verlosser, bevryder, identiteitskrisis, Jesus. Seker nie met depressie, Jesus. Die krag van God, die wysheid van God. Jesus Christus, die brood van die lewe. Jesus Christus, die fontein van lewende water vir 'n dorstige siel soos jy. Kanare en vrede vir jou van ons Here Jesus Christus. Ek is François die geseende met die absolute realiteit, die lewende woord van God. God se woord is gees en lewe en dit is my eer en voorreg om dit met jou te kan deel. Ek wil sê daagliks ontvang duisende mense reg oor Suid-Afrika, eintlik reg oor die land. En daar's ewen mense in Nieu-Seeland, Namibië, oral in die wêreld is daar elke dag mense wat hierdie oordeeling ontvang. 3 tot 5 minute en jy kan hierdie woord elke dag ontvang. Deur vir my jou naam in te stuur, die woorde oordeenking en ons plaas jou op ons groep. Dis nou nie 'n groep wat almal chat nie. Dis net jy kry net 'n boodskap van my, 3 tot 5 minute oordeenking elke dag. Duisende mense se lewens word verander en ek weet jy wil deel wees van hierdie revolusie waar ons die evangelie wat nie na 'n mens is nie verkondig en dis die reeks waarmee ek besig is Galasiërs so 'n stuk 1 het ek begin en ek lees vir jou vers 11 en ek lees vir jou vers 15 15 en 16 Galasiërs so stuk 1 lees ek vir jou vers 11 maar ek maak julle bekend broeders dat die evangelie wat deur my verkondig is nie na die mense is nie hierdie is 'n waarheid nie na die mens nie jy moet dit deur die geloof aanvaar want as jy dit menslik wil uitredeneer gaan jy diegtime flop hoor big time jy gaan frustreerd wees jy gaan in jou emosies of in jou menslikheid sal jy God soek en jy sal hom nie vind nie God word gevind op grond van wat hy aan ons openbaar die nuwe lewe is 'n lewe nie op grond van die mens nie maar dis 'n lewe wat God jou in die gees gee luister. Dis die lewe wat God jou in die gees gee. Daarom kom ek lees ook vir jou vers 15 en 16. Sê Paulus: "Maar toe dit God behaag het, wat my afgesonder het van die skoot van my moeder af en deur sy genade geroep het om sy seun in my te openbaar, sodat ek hom onder die heidene sou verkondig, het ek dadelik nie vlees en bloed geraat pleeg nie." So jy kan nie jou vlees en bloed radpleeg as dit kom by die evangelie nie. Die evangelie is so Godding, hoor, eens, 'n Godding. Paulus skryf dit so mooi, sê die evangelie is die krag van God tot redding. So dis God se krag wat geopenbaar word in die evangelie. Daarom behoort jy nie vlees en bloed te radpleeg nie. Luister hier. Jy, jy kan nie na jouself kyk in die vlees en aanvaar jy se kind van God nie want jy sal in die vlees opmors jy sal in die vlees voutema as jy in jou siels mens gaan kyk of jy heilig is ek sê vir jou jy gaan big time big time gaan jy disappointed wees want in jou siel is jy partykeer messtap messtap en as jy in jou siel kyk om God te vind En te wiet of jy heilig of regverdig is en jy kyk na jou sielslewe of jy kyk na jou lewe in vlees en bloed, gaan jy kom ek sê vir jou in depressie verval. Maar as jy die waarheid van die evangelie aanvaar wat nie na die mens is nie, maar wat na God is, dan aanvaar jy waarhede soos ek is met Christus gekruisig. Ek leef nie meer nie. Christus is nou my lewe. Christus is nou my geregtigheid. Christus is nou my vrede. Christus is my vreugde. Christus is my oorwinning. So dis iets wat jy in die geloof aanvaar, nie op grond van vlees en bloed openbaring nie, nie op grond van menslike oortuiging nie, maar op grond van die waarheid van die Gees, die evangelie. Begin in die Gees. Dit gaan in jou siel begin werk en ook jou liggaam, jou sosiale lewe. Elke aspek van jou lewe verander, maar dit begin in die gees. Dis nie na die mens nie. So moenie kyk na wat jou siel sê om te wil weet of jy regverdig of heilig is nie. Kyk jy, beloved. Settle once and for all hierdie ding. Nie wat jy voel is die waarheid nie. Gevoelens het niks te maak met wat God sê nie. Jy kan nie na jou gevoelens luister en kyk om te bepaal of jy heilig en regverdig, geseënd en triomfvierend is nie, want dit het niks te maak met hoe jy voel nie. Dit het alles te maak met wat God in Christus gedoen het en dit wat hy sê. As hy vir jou sê dat jy met Christus gekruisig is en nie meer leef nie, maar dat Christus nou in jou en vir jou en deur jou leef, dan aanvaar jy dit en jy sê ja en amen. Dankie Jesus. Halleluja. Glory, glory. Dis hierdie ding wat ek begin doen het en toe ek die waarheid aanvaar, weet jy wat, toe begin ek ervaar ek vrede. Ek het vreugde. I've got joy unspeakable and full of glory because this is a glorious spiritual reality right now. I am a new creature. I've been born of God. I'm the seed of God. I'm more than a conqueror. I'm victorious. Blessed in the city. Blessed in the field. Blessed is my coming in and blessed is my going out. I'm free from the curse of the law. I have a new life. Hallelujah. X mark for jump van hiri varied. ewig is. Dit's nie na die mens nie. Dis iets wat geopenbaar word in die Gees en jy kan hierdie waarheid vat as ja en amen. Glory. Yes. Ons het ons het lars klaar gemaak. Ons is by Galasiërs. Paulus sê dis nie na die mens nie. Dis die evangelie wat na die Gees is. En kyk hierdie groot waarheid. Galasiërs 1:3. Hierdie moet jy vat want ek sê vir jou, oh glory. Ons het net hierdie lede konferens gehad in die Kaap. En die een ding wat die Here really powerful powerful impressed op my hart waaroor ek moet praat is die volgende. Jy moet een hierdie ding moet jy ontslaaf van raak. I'm only human. Ek is mannek mens. Want as jy kyk na jou menslikheid wat God eintlik in Christus Jesus oorwin het dan is jy beperk tot feilier jy is beperk tot te leerstellings jy't beperk tot tot hierdie wêreld en jy gaan in hierdie beperkte lewe van ek is maar net mens wees so as jy uitkom uit ek is maar net mens en begin inbeweeg in dit wat God vir jou sê wie jy is dan word jy leester en hier is so groot ding kom ek lees eintlik vir jou voor ek dit sê Gelang seer soos stuk 3. Ons het 'n las hier geëindig en ons gaan vandag verder. Vers 26. Want julle is almal kinders van God deur die geloof in Christus Jesus. Want julle almal wat in Christus gedoop is, het julle met Christus bekleed. Dit beteken ek het mee met Christus aangetrek almal. Daar is nie Jood of Griek, daar is nie slaaf of vryman nie. Daar is nie meer man en vrou nie want julle is almal een in Christus Jesus. Beloved, hierdie waarheid is huge. Mense hou hulle self terug omdat hulle kyk na die menslike aspek in hulle lewe. Vroue sê, "Ag, ek is minderwaardig want ek is maar net 'n vrou." Man sê, "O, ek kan nie op grond hiervan, op grond van my education op grond van my background op grond van hierdie en op grond van hierdie. En so kyk mense na hulle self in die vlees. Terwyl 2 Korintiërs hoofstuk 5 vers 16 die volgende sê: En van nou af ken ons niemand meer na die vlees nie. Let wel, die evangelie sê die evangelie wat nie na 'n mens is nie, sê die volgende: Van nou af kan ons niemand meer na die vlees nie. Ons ken jou nie meer vanuit 'n menslike oogpunt of uit 'n menslike opinie nie. Want almal wat in Christus is, is 'n nuwe skepsel. O oh, gloria. Al die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nie geword. Alles het nieut geword. So nou dat ek in Christus is, is ek 'n nuwe skepsel. Ek is nie meer 'n skepsel wat God net kyk en ek sien my in die vlees met flaws, met gekleerd of hy sien my man of hy sien my vrou of hy sien my jood of jy sien mye slaaf of wat ook al nie en jy het hierdie menslike beperking van ai ek is die ek is daai ek is 'n vrou ek is ongeleerd ek is nie geletterd nie ek is in dit klomp verskonings jy in die vlees terwyl die Here sê almal wat in Christus gedoop is het hulle met Christus bekleë en nou is daar nie meer 'n ding soos ek is Jood nie Ek is 'n slaaf nie. Ek is 'n vryman nie. Ek is blank. Ek is kleerling. Ek is vrou. Ek is die nee, daar is nie, want jy is nou 'n geeswese. Uit God gebore, triomferend, verheerlik. En dan maak dit nie saak wat jy in vlees is nie, want ons kyk nie meer na onsself as maar net mense in die vlees nie. Ons het nou 'n nuwe lewe Ons het 'n goddelike lewe. Ons het Christus as ons lewe en as Christus nou my lewe is, dan kan ek met groot vreemoodigheid sê wat hy is, is wat ek is. Wat hy nie is nie, is ek ook nie. So hy's nie mensliking nie, hy's nie hierdie arme sondaar of wat ook al nie en ek is dit nie want Christus is dit nie. Beloved, kom uit jou beperking van die vlees en kom in die dimension of the demency van die onbeperkte die dimensie van die gees die dimensie van Christus Christus as jou lewe this is this is the gospel dit bring jou in 'n ander dimensie beloved en dis hierdie dimensie waarin Paulus geleef het Paulus kom in die Seleustrie daar's nie meer Jood nie Die Jode is opgeblaas want hulle voel ons is die volk van God. Hulle sê nee, nee, nee. Dat 'n nuwe ding gebeur. Dat 'n ding gebeur in die kruis. God het Jood en slaaf. Hy het Jood en Griek in die kruis verenig. Kom ek lees vir jou, kom ons gaan gou na Galasiërs, Efesiërs toe. Oh, this is so good. This is so good. Hierdie waarheid moet jy vat. Jy moet hierdie waarheid vat, hoor hysop. Efesiërs hoofstuk 2 vers 14. Want hy, dis Jesus, is ons vrede. Hy wat albei een gemaak en die middelmuur van skeiding afgebreek het. <laughs> daar's nie meer 'n muur nie van skeiding wat sê dis Jood, hierdie is Griek, hierdie is slaaf, hierdie is vryman, hierdie is man, hierdie is vrou nie. Nee, daar's nie meer so 'n ding nie, hoor hierso. Deurdat hy in sy vlees die sienenskap tot nut gemaak het naamlik die wet van geboye wat in insettinge bestaan sodat hy deur vrede te maak die twee in homself tot een nuwe mens kon skep een nuwe mens was met een nuwe mens Christus is hierdie een nuwe mens Christus het nou die lewe geword van elkeen wat hom aanvaar. So dis nie nou dat God favourites het nie. Dis nie dat God nou die Jood fywe bo die Griek nie. Dis nie dat God mans fywe bo vrouens nie. Dis nie dat God blank fywe bo gekleerd of swart nie. Nee, da's 'n nuwe mens en hierdie mens is Christus en elkeen wat in Christus is, God sien hom dan nou as hierdie een nuwe mens. Daar's nie meer 'n wet wat sê jy is nou Samaritaan, daar's nie 'n wet wat sê jy is Jood nie, daar's een nuwe mens want die kruisdood van Jesus het vernietiging gebring aan elke liefde ding wat skeiding gebring het. Beloved Jesus se dood was nie maar net 'n dood van 'n man nie. Weet jy, Jesus se dood het alles kom verander. Alles is deur die dood van Jesus verander. Hoorie? Oorweer. Vers 16: Deurdat hy in sy vlees, hoor, die vyandskap tot nik gemaak het. Die vyandskap is tot nik gemaak. Kom ons kyk, wat is dit? Die wet van gebooie wat in insettinge bestaan het. Op 'n stadium het God die wet gegee. En op grond van die wet kon jy vriende word met God. Jesus sê in Johannes 15. Hy sê as jy alles doen wat ek julle beveel, as jy my vriende Mans vir ons kan nie alles doen nie. So, niemand kon regtig kwalifiseer om vriende te word nie. So, as jy nie 'n vriend is nie, is jy 'n vyand. Die vyand het die wet oortree. Nou hoor hysop. Hy sê hy het die vyandskap tot nul gemaak en wat is die vyandskap? Die wet van gebooie wat in insettingse bestaan het. Sodat hy deur vrede te maak die twee dis Jood en Griek in homself tot een nuwe mens kon maak en albei in een liggaam met God kon versoen. O, deur die kruis nadat hy daaraan die vyandskap tot niut gemaak het en hoor hierdie waarheid. En hy het die evangelie van vrede kom verkondig aan hulle wat ver was en aan hulle wat naby was. Want deur hom het ons albei die toegang deur die een gees tot die Vader en hoor hierso. So is julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie, maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van God. Al die ander goedes het die weg getreë. Alles. In my huis is my kinders almal dieselfde. Ek het hulle almal ewe lief wanne hulle uit my saad gebore. In God se huis is ons almal dieselfde, want ons almal is uit een saad gebore. Ons almal deel dieselfde lewe. Almal van ons, of jy in die vlees 'n vrou is en of jy in die vlees 'n man is, of maakie saak wat jou vel kleur is nie, in die vlees nie, maar ons almal wat uit God gebore is, deel nou dieselfde lewe die lewe in die gees die lewe van Jesus as ons lewe. En belag wat hierdie waarheid is huge. baie min mense aanvaar dit. Baie min mense het dit al het, het hierdie openbaring. Wanneer hulle soek in die vlees om deur God ontvang te word. En ek wil vir jou sê, die vyandskap is tot nuut gemaak. Die ou mense is gone. Daar is nie meer 'n ding soos God vywe sekere mense bo sekere is nie. Nee. Baie mense sê, "Ag, was ek maar die, was ek maar in hierdie geslag of was ek maar in hierdie ras?" Ek wil vir jou sê, kom uit daai ding. Jy't jy's deel van 'n nuwe geslag, 'n nuwe ras, 'n goddelike ras. Uit God gebore. Deel van die huisgenote van, van God. Jy's nie meer vreemdeling nie, jy's nie vyand nie, jy staan nie buite nie, jy is nie meer in die oute kort nie baie mense sing en hulle probeer in 'n eene kort kom. Ek en jy is we are in the holy of holies. Ons het tuis gekom in Christus Jesus. Dis wat die evangelie sê. Die evangelie sê, "Aah, daar's nie meer 'n ding van seker is is heilig en seker is is onheilig. Seker is kan het toegang. Nee, ons het almal toegang. Almal van ons. Ons is nou in die teenwoordigheid van 'n lewende God waar ons weet, luister, hy, God kyk nie meer na my in die vlees nie. Want hoekom? Ons het een lewe, Christus. Hierdie waarheid moet deel word van jou. Ek wil vir jou sê, dit moet constantly dag na dag moet jy hierdie ding oordink. Ek het iets powerful gehoor by Kenneth Eygern. Hy sê soos wat 'n mense harre nie gekam bly nie. Sou baie mense dink en nie vernuwe nie. En soos wat jy jou hare elke dag kam, so moet jy elke dag jou denke vernuwe. En ek wil vir jou sê, jy het vir jare het jy gehoor jy is die in die vlees. Jy het gehoor jy sal nooit nooit maak nie. Jy het gehoor in die vlees, ag jy se so vrou en jy's minderwaardig. Jy het gehoor jy lesterie, dis jou velkleer en op grond van jou velkleer kan jy nie dien nie, kan jy nie dine nie. Vir jare het jy dit gehoor en jy moet nou daagliks jou denke vernuwe met hierdie waarheid ek is nou deel van die huisgesin van God daar is nie meer jood nie daar's nie meer slaaf nie daar's nie meer favourites by God nie daar is nie meer nie ek is nie meer 'n vyand nie ek is nou God se deel van die huisgesin van God dit moet 'n daaglikse bepensing word constantly I'm born of God. Ek is die geslag van God. Ek is sy saad. Christus is my lewe. Christus is my lewe. En weet jy, ek verkondig hierdie een ding jaar in, jaar uit. Daagliks Christus my lewe. Christus my geregtigheid. Christus, my heiligheid. Christus, my oorwinning. Christus, my aanvaarding. Christus, Christus, Christus en my lewe is Christus en Christus alleen. Ek kyk nie na my nie vlees nie. Ek soek nie na my ek ek ondersoek nie my siel en my emosies om te weet hoe heilig ek is nie. Ek kyk na Christus en as Christus heilig is, dan is ek heilig. As Christus aanvaar is, is ek aanvaar. As Christus okay is, dan is ek okay. Mense vra vir my, hoe gaan dit met jou? Ek sê wonderlik geseënd triomfeerend. Ek is Frans out die geseënde. Ja, geseënde. Op grond waarvan? Op grond van Christus in my. Christus is my lewe. Halleluja. Ek het nie meer hierdie ou nie. Die ou is gaan. Ek kyk nie meer na my in die vlees nie, maar ek kyk na my in die gees. Jy moet hierdie waarheid aanvaar dat jy in hier Hierdie ding moet elke gelowige onder die knie kry. Jy's gees uit God gebore. Jy het 'n siel. Jou siel is jou wil, jou intellek en jou emosies. En jy het 'n liggaam. So dit wat jou siel vir jou sê, is nie die waarheid nie. Dit wat die woord van God van jou sê, is die waarheid en God se woord is gees. Wat jou liggaam vir jou sê, is nie die waarheid nie. Dit mag realiteit wees, dit mag feite wees van hierdie lewe of hierdie wêreld, maar dis nie die absolute realiteit nie. Die absolute realiteit is die lewende woord van God en dit wat dit sê is ja en amen. Ons gaan volgende week gaan ons in hierdie tyd gaan ons verder praat oor hierdie evangelie. Wat sê die evangelie? Want mense ken dit nie. Mense het 'n mixture. Hulle voel vandag Hé meniere het my aanvaar. Môre voel hulle, hè, die her het my reject. Oormôre voel hulle vervloek. En dan het mense hierdie ding dat hulle glo, hulle glo dat hulle kan van God geskei word. Die evangelie sê luisterie, die middelmuur van skeiding is afgebreek. Das nie meer so 'n ding van 'n skeiding tussen God en sy kinders nie. Ons is nou in een. Halleluja. Beloved, elke dag stuur ek 'n WhatsApp oordenkings so tussen 3 en 5 minute. Dit is hoe die mense se lewe word verander. Moenie die geleentheid mis om elke dag hierdie woord te hoor nie. So stuur vir my jou naam en van en met die woorde oordenking en ek stuur dit elke dag vir jou. Ek wil ook terselfdertyd sê, kry hierdie reeks. Daar's klop ander reekse wat ek gepreek het. Gees mens kry hierdie reeks. Geloof, kry dit. Die evangelie van die waarheid. Kry hierdie dinge en word verander deur die vernuwing van jou gemoed. En nog 'n ding wat ek wil sê is: Ondersteun hierdie ministry. Sê vir my, Fransoman, ek wil hê jy moet meer en meer tyd kry op Kresket. Ondersteun dit. Sê vir my, ek wil, nie, ek wil betrokke word, ek wil finansiëel betrokke word. En kry die besonderhede word finansiëel betrokke. Ek wil vir jou so ver gaan kry jou groep, kry jouself, kry jou gemeente. Stiere ek nodig dat ons hierdie waarheid aan jou verkondig. Bestel hierdie DVD's, versprei dit aan mense sodat die absolute realiteit, die evangelie van God se genade aan meer en meer mense bekend gemaak kan word. Ek is Fransjo die geseënde met die absolute realiteit en ek weet diep binne in my hart dat jy die vrye die vrede en die vreugde deur die evangelie van ons Here Jesus Christus aanvaar. Blessings vir jou. Ek sien vir jou op volgende keer.